Jy is geskakel op die groot ontbyt. Ons gaan van kriminele na amper nog 'n kriminele saak, want ons sit saam met ons in die ateljee Florijn Maree en Dirk Venter, en dis ook mevrou Dowe Suid-Afrika 2016. Baie welkom, Florijn. Ek wil net by jou hoor, Florijn. Is van wanneer af is jy doof? Ek is 48 jaar lank al doof. En nie doof gebore nie? Nee, ek is nie doof gebore nie. Ek was 2 jaar oud toe ek breinvliesontsteking gehad. Tjoh, dis verskriklik. Nou wil ek net weer hoor, jy het nou die nuus gemaak, Paulo Sullivan vang polisman, maar jy het 'n polisman gehad wat geweldig ongeskik met jou was en gelag het vir jou. Wat het daar gebeur? Wat my gebeur het, ek het gestap saam met my vriendin. Ons het rustig gesels en toe het 'n ander ou by my verbygekom, hy gestamp. Toe het hy 'n bottel gevat. Toe sien ek dis 'n gebreekte bottel. En skielik toe wys hy die bottel na my toe. Toe dink ek na my handsak, my sash, my handsak, alles was daar binne-in. My besigheidskaart, alles wat belangrik is daarin en ek so bang. En hy het die bottel in my rug gedruk. Hy het my nie seer gemaak nie, maar ek kon hom voel. Toe sien ek die bottel val. Net so die hoek. Toe vat ek my sak en toe hy my sak vat, toe byt ek vir hom. Toe hardloop ek, toe stop ek 'n kar. Toe die boef nou weggehardloop. Toe is my pak nou veilig en toe is ek nou baie bly. En ek voel toe okay op daai stadium en in beheer. Die ou wat my toe huis toe vat sê nee, ek en ek voel okay en maar ek sien toe daar's bloed op my hande. Nou die hartversaak dadelik by hande gewas, my plastertjies geplak. Tande gebors want ek het mos nou die ou vreeslik gebyt. Toe sê my man nog wel hy's ordentlik, hy het jou daarmee doodgemaak nie. Toe gaan ek polisiestasie toe. En toe ek nou daar kom. Toe is ek die enigste persoon daar en ek sien daar's 4 polisiebeamptes. Toe vra ek nou vir die polisieman, kan jy my Afrikaans verstaan? Ek het nodig om Afrikaans te praat, want ek wil nou vertel wat my gebeur het. Sê, hoekom praat jy nie Engels nie? Sê ek, hoekom praat jy nie gebaretaal nie? Toe is ons nou 'n bietjie kwaai vir mekaar. Toe sê ek, maar kan ek vir jou skryf wat gebeur het? En hy het regtig net vir my geïgnoreer. En ek vra asseblief, ek het aandag nodig. Ek het hulp nodig. Ek moet 'n nommer hê, want my selfoon is toe nou weg. En hy sê, wag. Toe roep hy nou sy kollega. Nou weer vertel ek nou vir hulle wat gebeur het. Now I don't believe you. Toe sê ek asseblief, luister wat ek sê. Don't believe. Toe gaan roep ek my man en my man kon toe nou nie inkom nie. My man is in 'n rolstoel. Ek het maar gedink, is net 'n ou klein dingetjie. Ek wil eintlik net 'n saaknommer hê sodat ek kan eis. Gelukkig kom maar toe 'n jong seun in die polisiekantoor in. En ek vra toe vir die jong seun, "Sientjie, ek is voorbarig. Kan jy my dalk help? Verstaan jy Afrikaans?" "Ja, tannie, ek verstaan." Waarmee moet ek vir tannie help? Toe vertel ek vir hom my storie. En toe vertaal hy dit in Engels. Toe is hy nou soort van die tolk. Maar weer het hulle my nie geglo nie. Inteendeel, hulle het vir my gelag. Nou op daai stadium was dit nou glad nie snaaks nie en ek was baie kwaad. En ek bel toe my seun op my man se foon. En ek vra vir die jongman, bel my seun. Waar is mama? Hoekom is mama by die polisiekantoor? Toe sê ek, jong, mama is hier by die polisiekantoor om die saak en die sash is nou gesteel en die selfoon. Toe vra ek asseblief vir die polisie, praat met my seun. En toe weier hulle ook. Okay. So toe raak het nou kalm en toe gee hulle vir my saaknommer, maar dit was regtig gevoel.
Hulle moes my die sel as enige hoorende hanteer en my akkommodeer. Maar dis die... Maar dis die probleem met as mens praat van kommunikasie. En voor as met kommunikasie kom, dat ouens voel dadelijk, hy weet nie hoe met hanteer nie. Maar vir my is het, my eerste vraag is, as mens doof is, jy, die vrees waarin jy miskien lewe, want jy weet nie, jy kan nie hoor iemand kom van achteraf nie. Is dit een vrees wat permanent is? Nee. Ek stap al vir 24 jaar baie gereeld, en dis nou die eerste keer wat dit gebeur, ek is lief vir stap, so ek is nie die hele tyd benauwd nie, en die omgeving waar ek bly is relatief veilig. En ek stap saam met 'n vriendin, en die mense ken my, hulle weet van my, en ek het, in die ironie is, ek het net daai oggend omtrent vir my vriendin, wat altyd saam is gesê, jy weet, ek voel so veilig en gelukkig hier so, en nou gebeur dit. Ek is nie kwaad vir die aanvaller nie. Ek is eintlik meer kwaad vir die polisie. Vir die polisie. Want hy het my geïgnoreer as 'n mens. Omdat hy my nie glo nie, maar vir my lag. Maar is in die koerant vandag, dat hulle aangespreek is of aangekla is en het verkeerd hanteer het. Ja, is so. So dit help daarom. Ja. Dit help so 'n bietjie. Ek hoop. Ek hoop en dat hulle ook verstaan dat ons dowes gelyk aan hoorendes hanteer wil word. As mense ook kyk na die frustrasie, en dit gaan oor gebaretaal, hoe min mense in Suid-Afrika dit kan praat, is daar die eerste elektroniese gebaretaal thesaurus, wat ook deur Woester ontwikkel is. Hoe gaan mense dit promoveer dat meer mense ding gebruik, 'n app of iets, of dan net gebaretaal leer? Ek het nie die boek nie, maar ek het op die internet om gesien, en dit is baie interessant. Dit sal vir beide doof en hoorend baie beteken. Want ek het van kleins af, my eerste taal is gebaretaal, ek kon eers gebaretaal praat, voor ek ander taal kon praat. Sjoe, as ek nou vir Dirk vra, Dirk, vir jou wat in gebaretaal kan praat, hoekom kan jy dit doen? Is dit interessant? Ja. Ek wil net jou agtergrond kry. Ek kan gebaretaal praat omdat beide my ouers doof is. Kan jy glo? En ek het maar van kleins af, het ek... Wel, ek het ook... My eerste taal was ook gebaretaal. Florijn, as ek... Dalk weer vir jou kan vra net vinnig, is dit vir jou belangrik dat iets soos gebaretaal geakkrediteer moet word en aanvaar moet word as 'n amptelike taal van ons land? Ja, vir my is dit baie belangrik. Vooral dowes wat werk soek, hulle moet gaan vir 'n onderhoud, en dan moet daar altyd 'n tolk wees, weet, op hierdie stadium. En ook, dit sal vir hulle toegang gee tot universiteite, doktersbesoeke, en die dilemma is, baie dowes se gebare verskil van mekaar se gebare. So dit hang ook eindelijk af van die gemeenskap waarin jy is. Maar as allemaal een basisse gebaretaal kan praat, sal dit beslis definitief help. Hoorie, baie dankie. Florijn, ek is baie blij, jy het amok gemaakt en opskop, dat ek dink, dit sit die klem en dat allemaal kan sien. Ons moet meer aandag gee en definitief mekaar leer ken. En ek dink, ons tyd om 'n bietjie gebaretaal te ken. Baie dankie vir die kuier. En dit was my ongelooflik interessant en het wys my so ook, ek dink, bietjie ekstra moeite van elkeen van ons kant af, hier op die groot ontbyt en vir almal wat kyk en luister. Jy kan ingeskakel bly vir jou nuus hooftrekke.